So elkeen van hierdie kinderhuis, the children's house children, before you leave today, I want to be honored to have a photograph with you, please. Don't go before that, because you touched our hearts today. Not because the way you look, or because of your circumstances, but because of the absolute beauty that was portrayed through your singing here this morning of our Jesus Christ. Thank you very much. May God bless you. Ek dink dis ook van die Dundee mense, die Vader Heen mense wat hier is. Julle is ons familie, hoor. Het is so lekker om julle, eintlik ons ou boeties en sissies. Het is lekker om, nie oud nie, maar ou. Prys die Here, lekker om hier vanmôre hier saam met ons te wees. Jesus is verseker, definitief, ongetwyfeld hier. Jesus is hier. Ek wou met u oor iets anders praat. Ek het eintlik 'n baie lekker onderwerp gehad, maar terwyl ek hier sit in hierdie kinderhuis hier optree en ek luister na hierdie ukulele sang item en ek luister na hierdie getuienis en ek sien wat hier gebeur, toe sê die Here vir my, praat vanmôre oor voortreflikheid. Excellence. Jou verhaal vertel. Most of us know the story of Daniel and Shadrach, Meshach en Abednego. Bekende verhaal, ons ken het van klein tyd af. Gaan my met teksvers kom, gee my kans. Maar die waarheid is dat het eintlik 'n skrikwekkende, tragiese verhaal is. Wat hom vooraf gaan, voordat ons hoor van Daniel en Shadrach, Meshach en Abednego. The fact is, this was one of the saddest times in the history of Israel. Israel was divided years before that. Die 12 stamme was verdeel, het geskeur. Die 10 stamme van Israel het die noordelike ryk geword, die 2 stamme van Juda het die suidelike ryk geword. Leers van Babylon het gekom, en uiteindelik Israel oorweldig, en now the northern kingdom was taken into captivity, they were taken away. Hulle was reeds in ballingskap gewees. En uiteindelik toe ook die suidelike ryk, wat eintlik die hart van die godheid, die tempel, Jerusalem en alles nog bevat het nou ook geval voor die magtige leers van Babylon. Dit was 'n skrikwekkende tyd. Daar was nie trokke wat mense kon oplaai en vervoer het nie. Wanneer hierdie vyandelike leers die stede en die dorpe ingeval het hulle letterlik alles geplunder wat daar was. Die landerye was aan die brand gesteek. Die kindertjies en die ou mense wat nie saam kon reis nie, is doodgemaak voor die voet. Die res moes vir honderde en soms duisende kilometers sou hulle moes loop in die warm son van die Midde-Ooste om uiteindelik by hulle bestemming uit te kom. Dit was 'n skrikwekkende tyd. Jerusalem het geval. Waarheen die wonderlike geluid van die getingel van die klokkie aan die soem van die kleed van die priester was daar nou ruïnes. Daar het niks oorgebly nie. Hulle het alles geplunder. Hulle het dit plat gevee. Van Israel was niks oor nie. Israel het gesit, ekskuus nog in die ghettos van Babylon. Waar hulle maar 'n slawe bestaan moes maak en op die aalmoese van die koninklike paleis is hulle aan die lewe gehou. Koning van Babylon was 'n baie skrander man, hy was nie van hierdie wêreldheerser van daardie tyd nie. He was the ruler of the whole earth, and he was a clever man. And he knew that the people that he brought from Israel must probably be the most gifted and talented people that will ever
be on the face of the earth, en dit was nie net daai tyd nie, is vandag nog so, as jy dit nie weet nie. Hulle is God se volk, hulle is geseënde. As jy 'n Joodse vriend kan maak, doen dit hoor, want jy gaan ryk word saam met hom, prys die Here. Maar die waarheid, the fact is, they are blessed people. En die waarheid is dat hierdie koning het iets van dit verstaan, and what he did, he sent his guard, hy sê uit sy soldate onder hierdie huisie skarige blyplekke van Israel ingestuur, en dan het hulle die mees begaafde jong mense, het hulle gaan uitsoek, en het hulle weggevat uit hierdie karige bestaan, en het hulle gebring in die koninklike paleis, and they were treated to the best from the king's table. Hulle was getrakteer, hulle het nie meer in die karige armoede van hulle armhuisies gebly nie. Hulle was getrakteer in die koninklike paleis. Hulle was ontvang in die koninklike kwartiere. Hulle was toegelaat om saam met die koning aan sy lang bankettafel te sit. Hulle het hom gesien wanneer hy in groot heerlikheid met sy mantels en sy trone, waar krone verbykom en gevolg deur en gelei deur sy koninklike wag. Hulle het dit gesien, hulle was daar. Hulle was deel van dit. Koning het hulle uitgesonder. Hy het hulle gebring aan sy tafel waar die vettigheid van Babylon weerspieël was. En die jong mense het gevoel dat hulle het uiteindelik gearriveer. Daar was 4 jong manne onder hierdie jong mense met die naam van Daniel, Hanania, Misael en Asarja. Die name Sadrag, Mesach en Abednego was those were the names that the king of Babylon allocated to them for the sake of changing their whole attitude. He wanted to change their past. He wanted to take away the memories where they grew up. He wanted new Babylonian people. Hy wou hulle verander, het hulle tot nuwe name gegee. Ek onthou, en die name Sadrag en Mesach en Abednego beteken eintlik nie veel nie, maar dis maar 'n aardige 3 name as jy 7 en 8 jaar oud is en jy moet dit onthou. En my ouma het ons altyd vertel hoe hulle by die skool moes hulle hierdie 3 name memoriseer, maar was 'n stoute seentjie in die klas. En as die dag huiswerk gegee om hierdie name te gaan memoriseer, die volgende dag toe hulle terugkom, toe vra die onderwyseres vir die seentjie, wat was die 3 vriende van Daniel se naam? Toe sê hy Saterdag meelsak en appel eenhoog. Want dit was die manier hoe hy dit kon onthou. Want daai name beteken eintlik niks nie. Hulle was Daniel, Hanania, Asarja en Misael, seuns van Israel, seuns van God. Hulle behoort aan die Allerhoogste. Hulle was gesalf deur die koning van die heelal, sy volk, sy eiendom. Nou die koning hulle gebring aan sy tafel, hy het hulle name verander, hy het hulle identiteit weggevat. They were not in their parents' house anymore. Alles was verniet. En hierdie 4 seuns rig 'n versoek aan die koning van Babylon. Jy moet verstaan, I'm talking about the world ruler. And they dare to challenge him. I don't know how it looked. I don't know what the circumstances was. Wat ek wel weet is dat hierdie 4 seuns het 'n onderhoud met die koning gevra. En toe hulle voor die koning verskyn, toe sê hulle ook koning, ek dink maar hulle het vir hom so gesê, you've taken everything. You've taken us from our homes. You've taken us from our motherland. You've destroyed our temple. You've taken away everything. We have got one request. Please just grant us the privilege, only if you would only do it for 10 days. Net 10 dae. Vra ons u, ons wil nie u kos eet nie. Ons wil net iets onthou van ou Israel. Ons wil net iets met ons saamdra van ons vaders en moeders wat voor God neergebuig het en die naam van die God van Israel aangeroep het. Please allow us. Maybe they never mentioned all these facts, but what they requested was just
10 days on actually bread and vegetables. You don't have to have a scientific mind or be trained in diets to understand that eating the best of red meat, drinking red wine, jy moet gaan sien hoe vet is die Kaapenaars, want die meeste van hulle drink glasie rooi wyn op 'n dag. Maar die waarheid is, jy het nie intelligensie nodig om te verstaan dat as jy die beste van die koning se tafel eet, dan is dit onmoontlik dat dit vergelyk kan word met 'n karige dieet van water en groente. Die waarheid is, hierdie oukies het 'n onmoontlike ding vir die koning gevra. Hulle sê vir die koning, gee ons 'n kans. Ons wil ter wille van ons God, vra ons jongens, wil net 'n stukkie eer aan die koning betoon, aan die koning van die heelal, o koning, wat jy dalk nie ken nie. Maar ons vra jou, ons wil nie jou vleis eet nie, ons wil nie jou wyn drink nie. Ons gaan bloot groente en water vir 10 dae. Ek wil nie die storie uitrek nie, maar 10 dae later, toe kry die koning weer almal uit. Moontlik het hy sy raadgewers geroep en gesê, dink julle, ons kan hierdie waag. Hierdie is vreemde jong manne hoor, maar ek dink julle ons kan hierdie ene, en ek dink die raadgewers het in die mou gelag en gesê, koning, kyk wat is op jou tafel, kyk wat bied jy hulle, wat sal gebeur met hierdie paar manne as hulle op groente en water leef? Dis 'n onmoontlike challenge. Doen dit! En die koning doen dit. En 10 dae later, toe staan almal weer voor hom. En die Bybel verklaar, the Bible says, the 4 youngsters, and I assume they stood in a long row in front of the king. And the king called these 4 forward, because he wanted, in the spirit of all his might and power, I'm sure he wanted to humiliate them and bring them back to earth and show the rest of the youngsters what they actually missed, what these 4 youngsters missed the last 10 days. But when they stepped forward, the word of God says they were fatter and fairer in the flesh than all the rest. Hallelujah! Will you praise God for me? That is funny. Hallelujah! Why not? Hallelujah! Dis onmoontlik. Dis die enigste plek waar die Bybel met reg sê jy mag maar vet wees. Prys die Here. Die waarheid is hulle pragtig gelyk. Mooi, uitstaande. Teen die rest van die jong mense. Ek is seker, die raadgewers het gesê, koning, hier's 'n vreemde ding. Hier's iets aan die gang. Ons verstaan nie. Jy weet, hierdie manne praat van 'n God wat ons nie ken in Babylon nie. Ons weet nie wie sy nie. Ons weet nie hoe werk dit nie. Hier is vreemde gode aan die werk. Die Bybel sê oor die koning, dis nie my teksversie, maar ek wil dit tog vir jou lees. Wat sê die Bybel in die 14de vers? Hy sê, die koning sê, ek het gehoor dat die gees van die gode, he speaks to Daniel, on behalf of him and his friends, ek het gehoor dat die gees van die gode in jou is, en dat verligting en verstand en voortreflike wysheid in jou gevind word. Dis wat die koning sê, Babylonse koning. God sê, in die 12de vers, my teksvers, in Daniel 5, omdat in hom 'n voortreflike gees gevind was. An excellent spirit was found in these 4 youngsters. They differed from the rest. The whole reaction on their diet differed. The way they reacted on the music, the way they reacted on the treatment of the king differed from the rest, because inside of them there was something, and the only thing that the king could declare was to say that the spirit of the gods are in you. He didn't realize there is only one God with only one Holy Spirit. Hallelujah. And his name is Yahweh. He is Adonai. He
sê Nuwe Testamenties. Luister hierna. Galasiërs 4 vers 4. Sê maar toe die volheid van tyd gekom het God sy seun gegee om die wat onder die wet was los te koop. En omdat hy die gees van sy seun in ons harte, die gees van sy seun in ons harte uitgestuur het. Halleluja, is ons nie meer slawe nie, ons is kinders van God. En hierdie gees roep hier weer ons, Abba, Vader. Moet jy sien, dag toe ek Jesus innooi, toe sit hy binne in my, 'n stuk gees, wat nie van hierdie aarde is. Ek en jy is nie normale. If you are a child of God, you are not a normal human being. You are not a normal human being. Jy is nie 'n gewone mens. Ek hoor dit so baie keer, ons is almal maar net mense, maar binne in my en jou is daar iets that makes us different to the rest of the world. Hallelujah. En dit maak nie dat ek en jy beter en ryker. Jy sien, God deel nie 3 verdieping huisies uit wanneer jy by die Here uitkom nie. Die Here deel nie. God does not dish out ML Mercedes when you give your heart to him. Die Here maak nie jou bankrekening vol nie. Weet jy wat doen hy? Hy haal die ou verdraaide gees hier uit jou en hy sit 'n nuwe gees. Halleluja! Ek het 'n voortreflike gees in my. I've got an excellent spirit in me. Excellence. It's got nothing to do with schoolman. You had an excellent dad. You had an exceptional dad. But it wasn't because his surname or his name was Louis Schoolman. It was because the Almighty God of Israel poured out his spirit upon him. Let me tell you this if you don't realize it. People are tired. People outside are so tired of church people. Of people saying, I belong to a church. Try and invite a stranger to church and listen to what he tells you. He will tell you that church people are rather dangerous people sometimes. And the world has got an attitude where they don't want to associate with a church. Because I don't know how many of you realize, not even church people read their Bibles regularly. Nie eers kerkmense lees altyd hulle Bybels nie. Hoe verwag jy dat 'n sondaar wat God nie ken nie, gaan sy Bybel lees? Hy weet van 'n Bybel, maar hulle lees hom nie. En nou wil ek hom iets sê in die Bybel, en ek wil hom nooi kerk toe. En op so 'n manier wil ek hom by die Here uitbring. Do you know what gives you the right to speak to any stranger, to anybody at your work, to any family member, the moment you become excellent in what you're doing, people's admiration is woken up and people will follow you, they will listen to you, they will admire you the moment you become excellent. You see, excellence had nothing to do with the name Daniel, Anania, Misael en Asaria. Excellence was die God van die gode wat hier deur hulle geleef het, wat iets in hulle voortreflik gemaak. Weet jy, do you know what excellence means? Excellence actually means a cut above the rest. Excellence beteken uitstekend. Excellence beteken 'n bietjie beter. Excellence, voortreflikheid het niks te doen met rykdom nie.
Voortreflikheid het niks te doen met 'n 3-verdiepinghuisie nie. Niks te doen met 'n bestuurspos nie. Niks te doen met een of ander. Daar's 'n eenvoudige skrif in Kolossense 3 vers 23 en hy sê alles wat julle doen, doen dit vir die Here, asof vir die Here en nie vir mense nie. Prys die Here. Do what you do for God and not for people. En jy sien as daar, as jy iets verstaan, wanneer jy opstaan en uit hierdie kerk uitloop, mense lees nie jou Bybel nie, hulle lees jou. Mense volg nie jou kerk nie, hulle volg jou. Hulle sal tot binne in jou kerk kom, as hulle sien jy het iets wat hulle nie het nie. Maar jou skoonvader het 44 jaar vir die Here gewerk, om Witkop voor die van die ouer mense, soos op Charles sal hom ken. Maar weet jy wat, hy het nooit tot bekering gekom onder 'n preek nie. Was nooit, hy was in 'n kerk op daai stadium wat beskou was as 'n totale dwaalleer. En hy het nooit onder 'n preek tot bekering gekom nie. Maar in die spoorwegkantore in Capital Park was daar 'n eenvoudige admin klerk met die naam van Koos Potgieter. En Koos Potgieter het op so 'n manier sy admin gedoen dat my skoonpa se mond baie dae oopgehang het. Want wanneer die ander ouens 5 minute voor etenstyd wegglip en hulle so 'n paar minute steel, dan sit Koos by sy tafel. En wanneer etenstyd verby is en die ander sluip so 10 en 5 minute later in, dan sit Koos by sy tafel. En die môre wanneer die baas op hulle skel en raas en die res van die ouens murmureer, dan glimlag Koos, dan sê hy, kerels, ons moet ons werk doen. Wanneer etenstyd aanbreek en die ander sit en grappe vertel, dan sluit Koos om in 'n kantoor toe ergens, dan roep hy na die naam van die Here aan, soos dit Daniël 3 keer op 'n dag, dat hy hom partykeer met watersakke gaan gooi het, en dan het hy nie opgevlieg met hy meer nie, dan het hy hulle 'n laggie gegee, en hy gesê, kerels, julle is stout. En my skoonpa het hierdie man dopgehou, en hy het gesien hoe hy dit doen, en sy mond het oopgegaan oor the excellent spirit that was working through the simple man with the name of Koos Potgieter. En uiteindelik toe sê my skoonpa, ek wil saam met jou kerk toe gaan, want ek wil in die kerk wees waar jy is. Woo, that's excellent. That's excellent. Sê die generatie, I'm excellent. Sê die generatie, ek is excellent. As dit jou eie man is wat langs jou sit, gaan hy dalk nie so voel vanmôre nie. Prys die Here, want jy sien excellence trek deur van die werk af tot by die huis, tot in die badkamer, tot in die kar, tot agter die stuur, tot wanneer die taxi voor jou indraai. Ek het 'n skoonseun. Here het vanmôre met hom gepraat, baie dankie pastoor Jaco, wat hy's 'n motorwerktuigkundige. Het 'n groot perseel op Stellenbosch, klomp ambagsmanne wat vir hom werk. And what he does is he does performance enhancements on cars. Die man is gebore met wielietjies onder sy boude, en metanol in sy kop. En al wat hy soek, enige kar wat by hom uitkom, wil hy vinniger, wil hy beter laat werk. Ek het op 'n stadium, ek het 'n groot motorhome gehad. Ek kan offisieel verklaar in die teenwoordigheid van hierdie vergadering en God die Almagtige, dat ek die vinnigste motorhome in Suid-Afrika gery het. Dit was 'n Mercedes 315 trok. Maar wanneer ek my voet neergesit het op daai 315, dan verander daai Mercedes badge wat hy voorsit, dan word hy 'n Ferrari. Want al wat hy gedoen het, is hy die sagte ware in die hande gekry. Die ou dae het hulle die karre gechip, but they don't chip them nowadays. They take the software and they enhance the software to such an extent where you get ultimate performance from the
dangerous vehicle. Ek het die vinnigste Fortuner gery in die hele Suid-Afrika. Elke keer het ek het uitgevind as ek daar uit Beaufort West trek en daar ry so 10 trokke agter mekaar en ek sit daai Fortuner neer en ek ry verby daai man. Ek sien die wit van sy oë as ek verby hom kom en ek hoor hoe daai taxi driver sê, ek sou ene soos daai. Want ek perform. Hy was iets wat in sy sagte ware gedoen, dat hy nie net 'n gewone, hy het geklink soos 'n Fortuner, hy het gelyk soos 'n Fortuner, maar hy het gery soos 'n Lamborghini. Hy die Here, jy's 'n mens, maar hier binne in jou, jy sien dat jy by God uitkom, hy maak jou nie 'n kerkmens nie. Gaan kyk wat het gebeur met daai kerkmense, Leon Schuster se film, toe sy daai wyn sluk, en sy sê, ek is nogal 'n kerkmens, jy het niks te doen met kerk nie. Ek weet julle kyk nie, Leon Schuster, kerkmense kyk nie, dat maar as jy dalk gesien het, maar die waarheid is, wanneer God jou in die hande kry, dan gaan jy deur vuur en jy kom anders uit aan die kant. God het nie net jou lewe gespaar nie, het jou 'n getuienis gegee vir die wêreld om na te volg. Ek wil vanmôre vir u sê, jy's nie per toeval vanmôre in hierdie kerk nie. Jy's uitgekiesde by die naam. God het jou gaan haal. Ek het jou hart gesien, sê die Here. Ek het jou binneste deurgrond. Ek het gesien toe jy na my gesig het, toe niemand jou gesien het nie. En jy gesê, o Here, help my, het ek jou tegemoet gehardloop. Weet jy, vanmôre is die God van Israel in ons midde, die God van die gode, wat die gode uitgeskryf het. Die God van die gode is hier, hy is jou God. Wat is dat? Verklaar as jy dit nie weet nie. Mohammed is geen God nie. Allah, let me declare it. Allah is no God. Krishna is geen God nie. Boeddha is geen God nie. There is only one God. En selfs daar hierdie koning moes erken, die God van die gode, die gees van die gode, iets anders is binne in jou. Jy is nie meer 'n gewone mens. Les Bridges, een liedjie gesing, ek is nog nie 'n Les Bridges fan nie. Ek het 'n liedjie gesing. O, sportliedjie. Do what you do well, boy. Do what you do well. Is dit nie mooi? Is dit nie mooi nie? Ek het nou die dag die oorspronklike weergawe. Ek weet nie wie is die 9 nie. Want toe sing hy sê, ek het byna gekoordans. Prys die Here, ons kom maar daai liedjie in die koortjieboekie gesit het. Want die oomblik as jy by God uitkom, is jy nie meer normaal. Jesus Hermanus, stop by Hermanus baadjie, as jy nie Hermanus ken nie, doen tog die moeite, gaan kyk na daai pragtige baai, dis walvistyd. Ons het in ons hele 20 jaar in die Kaap 2 keer geleentheid gehad om walvisse te gaan kyk, hierdie was een van hulle. En toe ek stop, toe staan baie karre, klim in die kar, toe hoor ek, dat my nie dit vir jou sê, ek is nie 'n opera, but I'm not a fan of opera singing. To me, opera sounds more or less like somebody that got knifed in the back, and instead of dying, she started singing. That's my opinion of opera. But the fact is, I got out of the car, and here, unmistakably, came the voice of Pavarotti, rolling to us from the seashore over these cars, and I heard Pavarotti. What an immaculate voice. Took my wife by the hand and we walked down to the shore, and here on the edge of the sea, a lot of people were gathered, and we made our way through the people, and right
on the edge of these cliffs of Hermanus stood a little boy. I later learned that he was between the age of 11 and 12 years of age. Little black boy. And he was singing from the bottom of his heart in such a manner that I could have phoned Pavarotti and say, fly over to South Africa and come and get some lessons. Because this little boy was doing it with all his heart. Whatever you do, do it in such a manner that you do it for God and not for people. He was singing with everything inside of him. I gave him 100 rand tip that day. And I left, and a couple of years later, I think 3 or 4 years later, my wife bought a very baie sondige tydskrif genaamd Die Huisgenoot. En sy lees vir my 'n stukkie in Die Huisgenoot about this little boy that was singing on the seashores of Hermanus. And a very rich European came all the way from Oos-Moot. Oh, what is Austria? Ja, dat is hetzelfde. Hulle preek hulle net in Oos-Moot. Maar die waarheid is dat hy kom aan die pad van Austria af. En terwyl hy land in Suid-Afrika, vat iemand om walvisse te kyk. En hy kom in Hermanus en hy hoor hierdie seentjie sing. En hierdie ryk Oostenryker he took a little boy that was part of a family of 6 staying in a 1-bedroom zinc shack in Hermanus. En hy hoor hierdie seentjie sing, en hy vat hom, en hy gee hom 'n beurs in Oostenryk, by een van die beste musiekskole, en toe die artikel geskryf word, toe sy reeds 3 of 4 jaar besig met sy musiekkwalifikasie, by een van die groot Europese skole, vir een rede, just one thing took him there, and that was the chances that he got. He grabbed it with both his hands, and he said, I'm going to do what I do excellently. Hallelujah! Wil jy sê ek doen dit vir die Here, ek doen dit vir die Here, ek doen dit vir die Here. Woo! God is not interested in rampsiek en dooie mense. Die Here soek die mense wat sit en kla en murmureer en sê kyk na my omstandighede nie. Ek wil jou sê, if you are poor, then be excellent in your poverty. If you are rich, be excellent in your richness. Hallelujah, because inside of you dwells the Spirit of the Almighty God. Hallelujah, jy is nie 'n gewone mens nie. Do you know, have you heard of a guy called Leonardo da Vinci? Have you heard of him? Never heard of him. He was one of the biggest painters in the history of the world. He painted, I'm sure you've heard of Mona Lisa. Have you heard of Mona Lisa? The kids there at the back. Have you heard of Mona Lisa? You must see Mona Lisa. What a disappointment. I was there a few times. I went back because I thought, what did this guy saw in this woman? He should have had my wife. Ek het daar voor Mona Lisa gestaan. You are not allowed in the Louvre in Paris, in France. You're not allowed to come too close to the painting because even your breath might damage it. It's the most famous painting ever painted in history. And to tell you the truth, I wouldn't have turned my head if Mona Lisa passed me in the street. But you know what? A little boy, listen to this. A little boy from a peasant mother that stayed on the streets. She actually made her money on the streets. And he was born as an illegitimate child of this mother. And instead of going and sit
to sit in a little heap and say, look how life has treated me. Kyk wat het die lewe met my, ek hoor dit baie onder kinders van die Here. Ag broer, as jy maar weet, wat het met my gebeur, Jakkie, ek wil vanmôre vir jou vra, staan net op jou voete, slaan 'n hou, met alle mag, slaan 'n hou, nog ene, in die naam van die Here, so sê die Here, omdat jy 'n 4de keer geslaan het, so sê die Here vir jou, ek gaan 'n muur voor jou en jou vrou laat val, en ek bring julle op 'n platform waar julle nooit geweet het julle gaan staan. Hoor wat die Here sê, God trek oor jou uit, en die mag het van jou. Halleluja. Vanmôre sê die Here vir jou, staan op jou voete, hoe net kom staan nie by hom, so sê die Here van die leerskade, dat die zilver nog, dat die wende wel echt afhaal, daar sak 'n reën by uit, oor Henk en Odette, en die Here sê, ek gaan blare van ongeloof, ek gaan blare van teleurstelling, ek gaan blare van foute, wat jy gemaakt het, gaan ek wegspoel, en die Here sê, nie meer 'n vuur, gaan julle meesleer, en die heerlikheid van God, en jy sal sê, ek het nou, in die volle stroom van die Here gered, so sê die Here, van die leerskade, so sê die Here prys, wat is hier, so sê die Here prys, so sê die Here prys, en hy koning. Leonardo da Vinci took the few opportunities that life gave him, and he became one of the most well-known painters in the history of mankind. What's the moral of the story? Do what you do it well. Take the chances that life gives you. Die Here jou kans gee om te lewe, om iets vir die Here te doen. Gryp die kans aan. Moenie jou maatstaf ander mense maak. As jy kyk na ander pastore, sal hulle in ongeloof verval. Ek wil vanmôre sê, doen wat jou hand vind om te doen. So sê die Here God, duiwel het 'n pyl geskiet op jou liggaam, om jou liggaam skade aan te doen. Maar die Here sê, ek druk my hand voor die vyand in. Ek druk my hand voor die vyand in, sê die Here. En sy pyl sal kom, maar hy sal nie tref nie. Want God sê, ek betoon jou genade oor jou voorgeslag wat ingetree het, maar omdat jy vanmôre aan my vashou. One of the biggest composer in the history of mankind was a man called, I think, I don't know his names, I think Christian was one of the names, but Bach. Johannes Christian Bach of Swedes. Bach was one of the biggest composers in the history of mankind. Even the youngsters know about Bach. We used to talk of his music at a time when we had no appreciation for good music from Bach's gelach. But the fact is about Bach, at 13 years of age, listen to this, at 13 years of age, he had to leave school to go and take care of his brothers and sisters because his dad was a drunkard. Sy pa was 'n alkoholist. Bach moes op 13 jaar moes hy die skool verlaat om vir hulle te gaan sorg. Weet jy, toe gaan sit hy nie op 'n hoopie en sê, kyk hoe die lewe my behandel nie. Toe staan hy op en hy word een van die grootstes. Daar's 'n seentjie in die Bybel met die naam van David. He was only a shepherd boy, but whilst he was on the shepherd fields, he learned to play musical instruments that touched the heart of God. And long before David became king, he became a mere musician in the palace of King Saul. And he played, and his music touched the heart of King Saul. I might not have
all the talents that you've got. And maybe you've got a little bit more money than I have. Maybe you've got a better job. But the moment I start appreciating what God has given to me, I become better than the rest. I'm not just a normal human being. If you want to go ahead and just be normal, do it. But I am not. I am not normal. Inside of me, I've got a spirit of excellence that is working through the hand of the Almighty God. I am not normal. Don't call me normal. Don't look for normal. My kinders sê ook so. Hulle sê, pa, jy moet nie te vroeg aftree nie, want jy gaan ons klaarmaak. Ek gaan. Dan dink jy, gaan ophou lewe. Hier binne in my is 'n gees van voortreflikheid. Dit is mekaar as jong mense ontmoet. Was nooit normaal nie. Gaan nooit normaal nie. Ek praat nie van daai tipe abnormaal wat jy pille nodig het vir nie. Ek praat van daai iets dat jy ander mense dryf tot pille, prys die Here. Dat hulle sê, maar ek moet maar doen wat hy jou sê. Ek gaan my nou maak. Kry so 'n bietjie dapperheid binne in jou vanmôre. Verstaan so 'n bietjie mooi wat sy gees. Excellence. Sê vir hom, dis jou pa. Jou pa is excellent. En sê vir hom ook, dis nie omdat ek pa se sien is. Dis omdat ek God se kind is. Pa ook, prys die Here. Sê net 'n bietjie vir die hele landjie. Kry die gevoel. Kry net so 'n voortreffende gevoel. Raak so 'n bietjie wind hier vanmôre. Raak so 'n bietjie wind in die Here. Sê ek is 'n kind van die Here. Ek behoort aan die Here. Ek is 'n wenner in die Here. Ek is 'n wenner in die Here. Ek is 'n wenner in die Here. Sê dit vir die hele land jou. Sê dit tot jy dit glo. Sê dit tot jy dit weet. Dat die koning is aan jou kant. Jy is tot alles in staat. Deur Jesus Christus. Wat jou die krag gee. Halleluja. Amen. En ek het nog vir u sê. Ek het eers omtrent so 25 oor 11 opgestaan as jy met time. Wat so voel ek. Ek gou vir iets sê. Josef land onregverdig in die tronk. Onregverdig. Hy's ver weg van sy pa, van sy vader, van Israel. Daniel, wat het julle gedoen? Hoe kry julle dit reg om op groente en water beter te lyk as hulle aan die koning se tafel? Dis nie die kos nie. Dis die gees. Dis iets hier binne in ons. 14 jaar, 13 jaar sit Josef onregverdig in die gevangenis. Ek wil jou sê, in daai 13 jaar het ek heel moontlik, soos wat die ou karakter was, die tou al gevleg, die lengte van die tou bepaal en besluit watter boom ek onthou waaroor ek daai vrou gaan ophang as ek daar kom. Wat my daar nie Josef nie. Want binne in hom is 'n voortreffelike gees. Weet jy wat doen hy? For the first time in the history of mankind, I've never heard of such a story. A prisoner became the head warden of the prison. Hy word die hoofbewaarder. Die koning stel hom aan as die hoof oor die tronk, terwyl hy self 'n tronkvoer is. Sit daar, hy's nie bitter nie. As jy 'n tronkvoer is, be an excellent man. Dis die storie. Hy word so excellent dat hy die beste gevangenes word in die geskiedenis van mense. Hy word in 13 jaar later uitkom. Toe gaan hy van prisonier na onderkoning van 'n vreemde land wat hy nie eens hulle bloed het nie, in Egipte. Dit wil gedoen wees. Dit wil gedoen wees. Weet jy wat was binne in hom? Was nie Josef se talent nie. Dit was nie Josef se vermoëns nie. Josef se vermoëns het hom uiteindelik tronk toe gevat. Maar weet jy wat het gebeur? Binne in hom was daar 'n gees
van voortreflikheid, my oom, dit maak jou anders as al die jongens wat jy oorleef het, prys die Here. Dis hoekom kinders van die Here so oud word, hoor. Ek het nou die dag toe lag ons oor iemand, 'n gesin wat jare terug, toe sê hulle vir ons, hulle gaan baie erg as hulle pappie doodgaan. Julle weet nie van wie praat ek nou nie, hulle pappie is nou 89 jaar, en ek sien daar kom nog 9, ten minste 9 jaar. Hulle gaan nog graf toe voor hom, want hy het voortreflike gees in hom. Halleluja! Sal jy die Here weer van die koning van die stad, ons is stellers, sal die mense op hulle voete staan, sal die man en vrou wat sê, ek het 'n voortreflike gees, sal die God prys weer. Halleluja! Halleluja! En ek is meer as dit. Want jy is nie 'n verloorder nie. En in hom is gevind 'n voortreflike en excellent gees. Here is ons.